Ek wil begin met die vraag. Hoe sê mens dankie vir iets wat jy eintlik wou gehad het, maar nie ontvang het nie? Het jy al 'n present gekry, miskien by 'n verjaarsdag of kersfees of wat ook al, en jy het hierdie groot verwagting gehad van hierdie wonderlike present, en dan kry jy hierdie present, en dan is dit iets wat jy nie wil hê nie. Maar jy moet dankie sê, want jy wil nie die ander persoon se gevoel in seer maak nie. Maar dit is so half 'n lame dankie, jy nie regtig uit die hart uit nie. En net so, as ons goed ontvang in die lewe, maar dis nie goed wat ons wil hê nie, dis nie goed wat ons verwag nie. Ons verwag daar groote, wonderlike, beter, en dan kry ons dit nie. Hoe sê mens dankie? Nou 1 Tessalonisense 5 vers 18 sê die volgende: wees in alles dankbaar, want dit is die wil van God in Christus Jesus oor julle. Wees vir alles dankbaar. Maar as ek nou slegte nuus kry, of ek het nie kos om op die tafel te sit vir my familie nie, of ek het 'n klomp skuldeisers wat aan die deur klop, of wat ook al gebeur in my lewe wat ek nie wil hê nie, hoe sê mens dankie? Hoe is mens dankbaar vir so iets? Jy weet, dit laat my dink aan Paulus. Toe hulle in die tonk gegooi was, het hulle lofliedere gesing, want hulle was happy. Hoe kan jy happy wees in sulke omstandighede? Wat sê jy doen as hulle vandag vir jou in die tonk gooi? Sal jy so happy wees? Maar nou sê die Bybel baie duidelik dat ons dankbaar moet wees in alles. Selfs as dit sleg gaan, moet ek dankbaar wees. Is die vraag wat opkom. Volgens die Bybel, ja. Nou, hoe doen ek dit? Jy weet, ek het nou dag 'n video, 'n foto gesien op Facebook, waar mense koffertjies waai in 'n kerkdiens, en hulle fone vir EFT, want die predikant gaan nou vir hulle seën, sodat dit beter gaan met hulle. Maar wat as dit nie beter gaan met jou nie? Wat as jy saai, maar daai saad wat jy saai, wat daai predikant jou laat glo, werk dinge nie so uit nie? Gaan jy nog steeds dankbaar wees? Of gaan jy God blameer, dat hy nie doen wat jy wil hê hy moet doen nie? Maar hier is die geheim. Ons kan net dankbaar wees in alles, as ons dankbaar is in Christus. Christus is die hoofbron waarin ons dankbaarheid moet wees. Ons is nie dankbaar vir materiële dinge, dankbaar vir betere dinge nie, dankbaar vir lof wat aan ons toegeswaai word, omdat ons sulke wonderlike mense is. Nee, ons is dankbaar oor Christus, en nie dit wat hy vir ons gee nie, maar vir wie en wat hy is. Dit wat hy vir ons gedoen het, al reeds gedoen het, dit is die groot dankbaarheid wat in ons harte moet wees, en waarvolgens ons moet leef. Nie gekoppel aan die maatstawwe van hierdie wêreld, wat vir ons laat lyk na sukses nie. Nee, ons moet dankbaar wees, net oor een aspek, Christus. In hom is alles. En daarom is ek dankbaar. Maak nie saak wat dan met my lewe gebeur nie. Kan jy dit vandag sê, dat jy dankbaar is, genuine dankbaar is? Of is jou dankbaarheid gekoppel aan dit wat God vir jou moet doen, aan dit waar jy bly, dit waarmee jy ry, die lof wat mense aan jou toeswaai, ensovoorts? Of kan jy sê, werklik, ek is dankbaar oor wat Christus en wie wat hy is in my lewe? Kom ons bid saam. Ja, baie dankie
vir hierdie boodskap dat ons moet leef wat dankbaarheid is. Nie dankbaarheid gekoppel aan sekere aspekte en dinge nie, maar dankbaarheid in Christus. Help ons dat ons daai dankbaarheid, daai dankie sê kan hê. Bid ek in Jesus naam. Amen.